dames en here, ek is Alette Winkler en ek en my man en my kinders is officieel dakloos. Graag wys ons vir julle die res van die veranderinge en die vordering. Dit is graag. Dit is ons graag, ja. Dit is ons graag. Dit gaan eendag weer ons graag wees. Ons kyk na dit. As jy nou voor die huis staan, die linkerkant se deel met die garage deure, gaan ons 'n hele nuwe verdieping bo daardie area skep, want ons het baie kinders en ons werk in die huis af, so ons het spasie nodig. Ons het nou vir die garage gewys. Nou is ons in die laundry. Hierdie area was die speelkamer van die vorige eienaars. Hierdie gaan ons laundry word en hier langsaan maak ons daai blok van die huis klaar en ons bou 'n bediende kamer aan. Dat die bediende dwars deur die laundry kan inkom in die huis. En dit wat nou die bediende badkamer was, word ons speelkamer en haar badkamer kom in haar kamer. So een van die dae gaan my kinders hier speel. En dit gaan veilig wees, ek beloof. Hier gaan ons nou in ons kombuis. Kan julle dit sien? Kan julle dit sien? Hierdie word uit die aard van die saak toegebou, sodat ons nie in die Kaapse reën op die huis beweeg nie. Die gebou deel van die kombuis word lekker groot. En hierdie voorste area word uitgebou en dit word ons eetkamer. So jy gaan inkom in die huis in die eetkamer met trappe op wat na hierdie boonste verdieping toe gaan. Exciting, né? Kan julle dit sien? Kan julle dit sien? Okay. Alright, so wat hier aan die gang is, is ons aan die hierdie hoek van die huis is die hoofslaapkamer by die stadium. En ons wil graag dit uitbring. Maar hier so, hierdie manne is besig om 'n fondasie neer te lê sodat ons daai muur kan oopbreek in die hele kamer en dan weer die huis kan verleng. Die idee was om so min as moontlik van die grasperk en die erf te verloor. So jy gaan daar nog steeds 'n plek wees met grasperk en waar die kinders kan speel maar daar agter toe. Dit was nogal vir my belangrik. Eintlik hoofsaaklik doen ons hierdie sodat Alette 'n inloopkas kry. Jai! Hierso, ek sal net verduidelik, ons gaan 'n verdieping op hierso en dan hier gaan 'n kinderspeelarea wees. Die huishulp se aanbly vertrek gaan daar wees. En hulle is besig om daai fondasies nou te lê. En dan gaan ons een verdieping op en dan gaan daar die kantoor wees vir Alette en vir haar assistent. En dan hierso gaan ons 'n groot stoep uitbou vir 'n lekker kuierarea by die swembad en haar kom 'n buitebraai daar, né? Daar erns, ja. Daar erns kom 'n buitebraai. Want mense moet braai in die Kaap oral. Ons gaan aan die ander kant van die huis ook een hê, maar daar moet hier ook een wees. Sodat as Shaal braai kom kuier, het hy opsies. Vertel ons van die swembad, Hans. Die swembad op hierdie stadium is 'n wonderlike biologiese eksperiment. Van hoeveel diertjies in een swembad kan uitbroei tydens 'n bouprojek. Dit lyk vir my asof ons al so 3 of 4 verskillende spesies het. Goed. En ons wil ook kyk hoe bruin kan 'n blaar nou regtig word in 'n swembad wat staan. Ek staan in 'n gedeelte van ons kombuis. Dit word uitgebreek daai kant toe en dit word 'n baie lekker groot area waar jy lekker eiland kan hê en ook 'n areetjie waar ons om die tafel kan sit en hier in die kombuis. Hierdie kant, sien jy kom. Ek wil vir daai mannetjies dop hou. Ek wil sien wat hulle kyk. Ek wil kan inspreek in hulle lewe terwyl hulle kyk. So ek maak hier kos, ek sê sit af, daai gemors. Sorry, wat gaan jy daar sit? Wat gaan jy doen? Ek gaan kos maak. Jy gaan maar nie? Want ek doen elke dag, ek maak kos. By dit. Al hierdie area en hierdie mure word uitgebreek, so dit word een open plan. Daarby het ons voorbeur, een kamer, formele sitkamer en dan kry ons hier 'n paar lekker stekdeure wat uitgaan op 'n toegeboude patio. Op 'n dag kom 'n stekvenster wat ons oopmaak sodat ons die see kan sien en lekker kan braai. Maar terselfdertyd kan ons dit toemaak in die winter en ook 'n binnebraai. So hier op hierdie dak word 'n soliede fondasie gelê en
gaan ons 'n lekker stoep hê waar ons dan op die see kan lekker kinders die see sien soos ons maatjies. Hoe net is dit? Kom uit, dis speel. Hierdie plek, waar die klank van jou gaan hou, gaan nie meer studeer wees nie. Vir obvious reasons. Hierdie gaan ons nog steek in 'n baie lekker. Hoe kan nou werk? Hierdie gaan ons omskep in 'n baie lekker gastekamer. Jy gaan 'n badkamer kom, waar die gastekamer gaan deel met die studio. Ons gaan nou buite omgaan om vir julle meer te wys van die studio. Daai was die gastekamer. Hier bo is daai dak wat ons gesien het van bo af. Die dek kom hier met 'n braai area en 'n uitkykpunt en hier gaan ons my studio bou. Die idee is dat ons van hier af 'n entjie gaan uitgaan met die muur so en 'n vertrek gaan bou basies in lyn met die hek. En my droom is om 'n kontrolekamer en 'n booth, 'n vocal booth te hê. Maar dalk gaan dit een groot vertrek wees, 'n studio wat weg toe gaan. Hierdie grond gaan uitgekap word en laer gaan. En dan gaan dit deurkom, dit gaan deurkom gaste en vensters en kante. En ons gaan lekker musiek maak. Hierdie is die hoofslaapkamer en die hoofslaapkamer badkamer. Dit was baie klein met net een wasbakkie en ek het ongelukkig 'n man wat ook sy hare kam en ook tyd vir die speels van weer is, ons het twee wasbakke nodig en twee speels. Ons gaan 'n bietjie groot. Hier kom 'n ingeboude toilet, 'n toilet wat bietjie afgeskoot is sodat jy hier in privaat is. En dan kom daar 'n lekker bad en 'n stoel. Hier kom 'n hiesentrum wasbak en dan bou ons daar die kamer uit. Soos wat ons voor gesê het. En dan kom in dit kamer in die regterkant van die kamer. En my skoenkas kom ook hier ergens.